Wat het dit aan u gedoen om die hele verhaal te sien afspeel hier voor u? Dit was vir my 'n groot skok. Want ek het nog nooit so iets beleef nie. Ek het so seer gevoel vir sy pa wat langs aan my toe sit terwyl hy kind sterf hy. Dis baie hard om te sien hoe 'n jong pa in trane uitbars. En ek is so bewerig. Die skok het my teen Vrydagoggend teen die oggendure te begin ek te ruk, toe moet ek dokter toe. Toe sink dit eers by my in. Want dit kon my kleinkind gewees het, want sy is so geneig om daar te staan en net so 5 minute gelede het my broer in hy rigting gaan stap. Hy stap elke middag en hy is weer in die huis ingekom. So dit kon een van my familielede gewees het. En dan wat sou ek gedoen het? My hart gaan uit vir die Cornelius familie en die Lombard familie wat 'n kind aan die dood afgestaan het. Ek dink die hele gemeenskap van Caledon is geraak en is nogals in my hart. Dis so hartseer. Wanneer daag die pa van die jongman wat bestuur het toe op? Hy was binne minute nadat die seun geloop het, want ek het gesê loop liewers af. Geloop het binne was plus minus 5 minute toe is hulle op die toneel. En die oom het gevra, meneer Olivier het gevra, het ons die ambulans gebel, het ons die polisie geïn, toe sê ek ja, ons wag maar nog niet. Wie is meneer Olivier? Dat is die drywer se pa. Hoe voel jy nou? Dis nou vandag, Dinsdagoggend, Donderdag, Vrydag, Saterdag, Sondag, Maandag, Dinsdag. Voel jy beter of is die skok nog steeds daar? Ek voel bietjie beter, maar sodra ek na my hek se kant toe beweeg of deur my kamervenster kyk, dan sien ek die toneel vir my afspeel. Hoe laat se kant was dit Donderdag? Dit was so 3:30 se kant wat die toneel afgespeel het, wat die voertuig deur my bybekyk gebars het en deur die harde slag. Wie het die blomme by die hek kom plaas? Dit is die gemeenskap van Caledon en ons self het ook daar blomme geplaas. Vriende, kennisse. Almal is seker hartseer en almal gee hulle support in Caledon. U het nou gesimpatiseer met Neo se ouers. Wat sê u vir die ouers van die jongman wat bestuur het? Ek was persoonlik ook tot by hulle. Ek het ook hulle bemoedig, want ek weet nie wat het fout gegaan. Hoekom daardie seun of die voertuig, ek kan nie sê wat het gebeur het nie, want toe ek kan net vertel van die oomblik wanneer die Is dit 'n straat waar mense gewoonlik jaag? Dit is 'n straat waar mense deur jaag. Ek het in die verlede ek en my oorlede man aansoek gedoen vir speed bumps. Hulle het kom insit, maar toe het hulle my meegedeel dat hulle kan nie reg oor my huis sit nie, want dit is oor 'n koppie. Maar ek gaan dit nie daar los. Ek voel ek het verantwoording teenoor die kinders in die straat. Hulle speel graag, hulle loop hier. En die kinders wat omgery was, het op die sypaadjie geloop. Is die gejaag gewoonlik afdraand of ook opdraand soos wat die bakkie in die geval gery het? Dis van beide kante af, opdraand, afdraand, hulle jaag. En by die aansluiting van Zambesi, daar stop niemand amper nie.